Goeiemôre. Baie welkom vir oggend hier, ook die mense wat digitaal inskakel. Ons is maar ou klein groepie getroues hier, maar dankie vir julle hierries. Dankie ook vir elke ou vrou wat inskakel en dalk ook later uh, na hierdie boodskap gaan kyk. Lekker om so saam te kuier. Ek glo julle het al mekaar gesien en net mekaar duimpies gewys en ek het gister 'n troue gehou, so moet asbief nie oor die rugby praat nie. Ek het nie idee wat die telling was. Ek glimlag maar so die tyd van die oggend. Die tema van oggend die Bybel as saad, as goeie saad. En mag ons wat hier is, julle wat digitaal inskakel, mag die goeie saad van God. Dis nie my saad nie. Dis ook 'n voorreg om dit te kan sê en bevryding. Dis God se saad. Ek probeer maar net so gehoorsaam as moontlik deur sy Heilige Gees te saai. En waar jy ook al is, in jou werk, in jou mens wees, in jou gesin wees, moet ons maar net gehoorsaame saaiers van sy goeie saad wees. Maar mag God gee dat hierdie goeie saad, sy goeie saad, vanoggend op ons lewens val en en gimmen vrug dra, soos wat ons net nou gaan lees 30 en 60 en 90voudig. Ons kyk na 'n paar aankondigings. Die eerste is 'n gelukwensing van Diek van der Spy wat Saterdag 90 jaar oud word. So vir hom baie geluk en ons bid die seën van die Here op 'n jeugdige 90 jaar af. Die futsalprojek loop steeds voorreg. Ehm um, en daar sien julle die heel nuutste bedrag. Dis behalwe al die ander skenkings. Ons poggie daarmee nie. Ons sê vir die Here dankie daarvoor en ons bly ook maar sê bly op julle knie die ehm um, die inkomste en die uitgaande nie. Maar jy het hom gekry op WhatsApp die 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 opsomming van die van die terugvoer van die vraelys. Hy is op die gemeente se webblad beskikbaar. Jy kan vir netjie bel. Ehm um, as jy leer meer wil weet, meer wil hoor, die eerste sake waaraan ons besluit het ook as kerkraad, waaraan ons wil aandag gee, en van hierdie goederes wil ek nou maar sê, ek wil nie altyd Covid as verskoning gebruik nie. Dit het mooi geloop voor Covid, en nou is dit weer 'n uitdaging. Uh, die groot kerkraadvergadering 31 Augustus, jy sal sien daar's baie fakture. Ehm die belangrikste plek om die Here te dien, sê ek nou 'n vreeslike ding, is nie op die kerkraad nie. Is by jou huis en by jou werk maar dis nog 'n geleentheid om die Here te dien. So as jy dankbaarheid daar ook wil betrokke raak, ehm uh, julle sien daar's baie faktiere, ouderlinge, diakens, dienswerkers, die gasvryheidsbediening. Dis sommer net daar in die voorportaal staan. 'n Lekker kuiering, gesels en ouens welkom eet. Ehm um, ons soek weer 'n paar mense met daai gawe van gasvryheid. Ehm um, en dan weet julle nou volgende Sondag begin ons nou amptelik met sewe weke met die Bybel So as jy nog een 'n selgroep is, klein groep is nie, kontak met netjie, kontak met enige dominee. Ons nommers is op die webblad, op die almanak. Dit lê eintlik die wêreld vol ons telefoonnommers. So kontak ons asseblief maar net. En dan soek ons maar altyd nog 'n mens of twee om te help by die digitale bediening daar agter. So as jy nou meer ou 'n meer ou of 'n vrou is vir rekenaars en knoppies en goeders en jy lê verstaan daai wêreld wat vir my totaal vreemd is, dan uh, en jy wil daai dankbaarheid uitkom dien. Baie welkom. En dan is hierdie volgende werkswinkel. Ek dink dis 'n baie belangrike tema, gemeentes waar kinders en groot mense saam welkom is 23 tot 25 Augustus. Nou toe hy gaan nie werkswinkel bywoon, maar as enige iemand van julle dit wil bywoon, kontak ook maar net met ons. Ehm uh, ja, dit bly 'n voorreg, maar ek dink ook altyd 'n uitdaging. Nie net 'n gemeente vir groot mense nie, uh waar kinders ook welkom is. Nie net 'n gemeente vir kinders nie, 'n gemeente waar ons saam God se familie is. En dan Bybel Drafstap Trap digitaal het nou reeds begin hier in Augustus maand, ek dink is tot die 21ste, ja. Uh elektroniese, virtuele geleentheid. So as jy daar wil Drafstap of Trap kan jy hulle registreer en daar is al die goeie uh oor die vir die Bybels. En dan net weer vinnig waarmee ons hierdie kwartaal of ons glo is die Here moet ons besig daai volgende temas, die prentjies wat jy hulle daar sien, ons is se dag al by die derde een, eerste een, die Bybel raak verlore in die kerk uh verlede Sondag Jesus en die Bybel, die die bose en vandag die goeie saad, die Bybel as God se goeie saak. Volgende Sondag, wanneer die sewe weke dan ook nou amptelik afskop, ook nagmaal volgende Sondag, soos weer een gesamentlike erediens 9:00 die oggend. Uh volgende Sondag, die Bybel as God se stem, as spieël, as padkaart, as handleiding, as lig, as swaard, as heuning. Um uh, weer eens sê ek, die goeieers, al die inligting ook op die webblad beskikbaar, uh ook die besprekings uh, huisgeloof wat ons klein groepe gebruik maar ook om in jou eie huis te gebruik is beskikbaar. Daar lê ook 'n paar van al hierdie goede wat ek nou van praat, die kom uh, nie maar huisgeloof ehm lê in die voorportaal op hardekopie beskikbaar as jy een wil saamneem huis toe. Kom ons raak stil voor die Here. So 'n paar oomblikke van rustig raak, stil raak voor hom oor hoe hierdie erediens ook gaan en daarna gaan ek die woorde van die Here gebruik soos wat ons kry in Jesaja 55 vers 10 en 11 as wotum maar net so 'n paar oomblikke jy ook daar by die huis of jy wat dalk later digitaal na die boodskap kyk om stil te raak en in te stel om die hele systeem toe Deur reën in die sneeu kom uit die hemel uit en dit gaan nie daarheen terug nie. Maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrugte dra. Sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. Ook die reën wat gister vandag val wat dit al winter maak soos saam met die wind. Weet ons gaan nie weer terug nie. Het val op die aarde. Dit bring lewe en groei. So sê die Here sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Die Bybel. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Mag God gee dat sy woord dan ook nou in digitaal waar ook al hierdie boodskap wanneer ook al by hierdie boodskap ingeskakel word dat dit op vrugbare grond sal val en ontkiem en sal vrug dra. Amen. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Kom nou kom ons sing saam lied 231 Het gaan oor die goeie saad in vers 3. Heilige God, herskep ons lewe en laat groei die goeie saad in my. Maak ons heilig in ons strewe, in gedagte, woord en daad. Eindelik ook 'n gebed waar ons ons oopstel vir die werk van die Here. Kom ons sing staande vers 1 en 3 van Lied 231. Yeah. Uh -huh. so dit reeds biddend gesing ons vra maar net weer heile god ons is hier want u ons geroep het ons is gereed omdat u ons skoon was en skep dan nou ons lewe en die goeie saad wat ons wat u nou gaan saai van uit u woord laat dit groei in ons ons nog meer heilig lewe 'n gedagte woord en daad heilig lewe Here ons wil ook aan u ons danklied bring as deel van ons hier wees is deel van ons inskakel 'n deel van dankbaarheid vir God vir al sy genade vir sy woord vir sy waarheid ons wil u lof sing en dit gaan leef laat u gees ons lei o, Here om te lewe uit ter ere. Amen. Ons lees saam uit Markus 4. Markus 4, 'n gelykenis wat Jesus vertel. Die bekende oudprofessor Johan Heins het gesê Jesus het nie sy evangelie met teologiese theolo argumente probeer verduidelik nie. Hy het stories vertel. Jesus het stories vertel. By 'n ander plek lees ek raak dat uh, van gelykenisse dat iemand praat van voorbeeldverhale. Verhale uit die alledaagse lewe wat ons help om die evangelie beter te verstaan. En dat ons nie net 'n gelykenis kan lees nie maar dit ons deel van die verhaal moet word. So terwyl ons hierdie verse lees, waar's jy binne-in hierdie verhaal? Ons lees aan Markus 4 vanaf vers 1, die gelykenis van die saai. Die voorbeeld verhaal van die saai. Jesus het weer die mense langs die see begin leer. 'n Baie groot menigheid by hom saamgedrom sodat hy op 'n op die see in 'n skei gaan sit het. Die hele hele menigte was langs die see op die strand. Hy het hulle baie deurgelykenisse geleer. So het hy onder andere gesê terwyl hy hulle leer: "Luister hier. 'n Saaier het eendag gaan saai, maar die saad het 'n deel maar die met die saai het 'n deel van die saad op die pad geval en die voëls het gekom en dit opgepik. 'n Ander deel daarvan het op 'n klip bank geval." waar daar nie baie grond was nie. Dit het gou opgekom omdat die grond nie diep was nie. Maar toe die son warm word, is dit verskroei. En omdat dit nie wortel geskiet het nie, het dit verdroog. 'n Ander deel het tussen die onkruid geval. Die onkruid het opgekom en dit laat verstik. En dit het nie saad geskiet nie. Die ander saad het 'n goeie grond geval en dit het opgekom, gegroei en nou oes gelewe. Party 30voudig gedra, ander 60voudig en nog ander 100voude. Verder het hy gesê wie oor hy het en kan hoor, moet luister. Nou die lekker van hierdie gelykenis is dat Jesus dit nie daar los nie, maar dit self vir ons uitlê. So ek, ek, ek hoof eindelik nie vanoggend te preek nie. Jesus verklaar dit sommer self. Daar by vers 13. Hy sê toe vir hulle: "Julle begryp nie eens hierdie gelykenis nie." Hoe sal hulle dan al die ander gelykenisse kan verstaan? Die saaiër saai die woord. Daar is mense by wie daar soos op 'n pad gesaai word. Sodra hulle die woord hoor, kom die Satan en vat die woord weg wat in hulle gesaai is. Daar is mense by wie daar soos op klipbanke gesaai word. Sodra hulle die woord hoor, neem hulle dit met blydskap aan. Hulle laat dit egter nie in hulle wortels skiet nie en hou nie lank uit nie. As hulle daarna terwyle van die woord verdruk of vervolg word, word hulle gou afvallig. Daar is mense by wie daar soos tussen die onkruid gesaai word. Dit is hulle wat die woord hoor, maar die sorge van die lewe en die verleiding van rykdom en die begeertes na allerlei ander dinge kom op en verstik die woord en dit bly sonder vrug. Dan is daar mense by wie daar soos op goeie grond gesaai is maar die woord hoor en aanvaar en vrug voortbring. Voortbring. Partee 30, partee 60 en partee 100voudig. Nou, soos julle sien in die prentjie, kan maar die volgende prentjies, dieselfde eenetjie wat sonder die teks vers daar is. Uh dis is saaier in die Bybelse tyd. Ek dink van ons ouer mense is dit nie so vreemde prentjie nie wat die saad sak so oor die skouer gehang is en daar is letterlik so met die hand gesaai. Nou in die eerste plek in ons lewens is die Here self die saaier. En hy saai die saad. Die saad is niks anders as sy woord nie. Ja, hy kan op baie ander maniere ook saai. Sy algemene openbaring, deur die natuur, deur ander mense, God saai Baie verskillende maniere, maar die eerste goeie saad wat hy vanoggend weer saai, is die saad van sy woord, die goeie nuus van die verlossing deur Jesus Christus. En hierdie saaier, hulle sê dit was nog al half 'n presiese werk om nou so met die hand te saai uh in die regte akkers. Uh maar hy saai met met amper wil ek sê onverskilligheid, 'n vryheid Die saad val waar dit moet val, maar hy saai ook sodat dit niemand uitsluit nie. Daar is nie plekke waar hierdie goeie saaiers se saad nie val nie. Hy diskwalifiseer geen mens op geen plek nie. Die saaiër in die eerste plek is die Here ons God. Die saad is die goeie nuus van Jesus Christus wat ons kry in sy woord. En die grond is ons, die grond is mense. Wat gebeur wanneer die saad God se goeie saad vanoggend weer op elkeen van ons val? Die Here sê baie duidelik, daar's die vier prentjies, sommer net eenvoudige prentjies. Ek weet nie, ek onthou net makliker as ek self prentjies sien. Die goeie saad val op vier plekke. Daar's van die saad terwyl dit dan nou so gesaai word wat op die pad val. En die voëls pik dit op. Ek het probeer om vir elkeen van hierdie vier plekke wat die saad saai, om vir daai wat die saad gesaai word, om vir daai mense name te gee as ek dit sou kan noem sal ons hierdie eerste pad mense kan noem oppervlakkige volgelinge hulle hoor die goeie nuus nou in die wêreld verskil dit jy mag van my verskil maar ek dink ons land moet ons Here dank die goeie nuus is nog baie gereedelik op baie plekke beskikbaar so Mense in ons land en op baie ander plekke hoor die goeie nuus maar hulle wil dit nie vat nie. Hulle wil dit nie verstaan nie. En die bose kom dan en kom vat dit weg. In sy tyd praat Jesus waarskynlik hier met die Jode, sy eie volk, met die godsdienstige leiers, die dominees, die geestelike leiers van daardie tyd. Jye hoor Maar julle wil nie hoor nie. Julle verkies om julle nie te verdiep in die woorde van die Here vir my en jou vir dag in sy woord nie. Julle verkies om nie te verstaan nie en verseker nie te glo nie. Dode plek waar die saad val is op die klipbank. Sou ons hulle mooi weer volgelinge kon om oppervlakkige volgelinge op die pad mooi weer volgelinge op die klipbank ons sien daar die grond op die klipbank is nie baie diep nie en nou kom hierdie saad wat gesaai is met 'n spoed op mitskie nie wortel nie die son verskroei en verdoeg dit En hier is so 'n tyd weet ons tog, ons het dit hier gelees, hier in vers 1, 'n groot menigte het by hom saamgedrom. Hulle het in 'n skyk gaan sit as preekstoel en vir hulle geleer. Hier's baie mense wat agter hom aanloop, want hulle sien die wonderteken wat hy doen. Hulle hoor sy woorde. Hulle neem dit met blydskap aan. Hulle is baie opgewonde oor hierdie man wat homself die seun van God noem. Hulle prys hom Maar dan begin hulle te 'n prys van hulle vra om op te staan en 'n verskil te maak. Hulle begin vervolging en verdrukking ervaar. En dan is hierdie opofferings net doodgewoon te veel en hulle word weer afvallig. Die plantjie wat uit die goeie saad gekom het, gaan dood. Maar nou voel dit vir my as ek nou maar na my persoonlike lewe kyk, Jesus kom deur hierdie voorbeeld vir al al nader aan my, al nader aan ons deur sy genade, dalk nie oppervlakkige gevolgelinge nie. Ek wil nie nou namens julle praat nie, maar ou wat in hierdie winteroggend hier in die koue kerkgebou, so dit's waarskynlik nie oppervlakkige gevolgelinge nie. Of 'n mooi weer gevolging nie. Die derde plek waar die saad val waar jy nou sit links onder daar op die skerm ook is tussen die onkruid. Sou as hierdie mense wêreldse volgelinge kan noem. Hulle goeie nuus gehoor en dit het opgekom in hulle lewens, maar saam met hierdie goeie nuus wat opkom in hulle lewens, kom ook die onkruid op en verdrink hulle sodat hulle nie vrug dra nie. Nou die sien ons elke dag Om per elke dag hier rond ons bevooreg in 'n stad waar oudits self in die winter sien waar goeie goeders groei. Die onkruid kom saam op sodat die goeie saad nie vrug dra nie. En ons hoef nie vir mekaar te vra wat is die onkruid dan nou nie. Jesus het sê dit self. Dis bekommernis. Dis die verleidelikheid van rykdom. Kan ek myself daaronder breek? As ons oor rykdom praat, dan dink ons altyd en daar's voorbeelde daarvan in die Bybel, so dis die probleem van ryk mense. Dat rykdom tussen hulle en God kan kom staan, maar rykdom kan ook die probleem van arm mense wees. Dat my soeke en my begeerte na rykdom om tog eendag ook my kar vol petrol te kan maak, so sterk word dat ek ook my lewende verhouding motgod verloor. So rykdom nie net 'n gevaar vir die ryk is nie. Die onkryheid is die bekommernis, die verleidelikheid van rykdom en die begeertes na allerlei dinge. En weet julle hoekom ek sê hier hierdie boodskap van die saad deur Jesus Christus al nader aan my kom? Ons lees nie dat die goeie saad, dat die plante uit die wat uit die goeie saad uitvoorkom, ons lees nie dat hulle doodgaan nie hier tussen die onkerheid nie. Ons lees dat hulle nie vrug dra nie. Hulle fokus so op die wêreldse goed. Of dit nou bekommernis is, of rykdom, of die begeertes na allerlei dinge, dat dit die woord en die vrug van die woord verstik en hulle lewe nie vrug dra nie. Hierdie afgelope week hier voorreg gehad om by die aftreëorde uh, ons is besig met die sewe briewe aan die sewe gemeentes uh, daar vroeg in die boek Openbaring om daardeur te gesels en daardeur te werk nou ons het by die aftreëorde hierdie week die die skrywe aan die gemeente in Sardes hanteer Openbaring 3 vers 1 En daar staan dat die Here vir hulle sê ek weet alles wat julle doen Ek weet dat julle die naam het dat julle lewe en tog is jy dood. Ek dink dis 'n verskriklike boodskap om te hoor. Sluit aan by die die boodskap aan die gemeente in Laodicea ook waarvan ek nou niks verder gaan sê nie. Gaan lees maar daarin Openbaring. Julle die naam dat julle lewe. Hierdie plantjies en ek en jy meself voor God gaan uitmaak waar staan ons? Hoe lyk ons? Die vrugbare saad wat in ons lewens gedra word. Hierdie plantjies staan daar. Maar die onkruid wurg vir hulle so dood dat hulle nie vrug dra nie. Hoe lyk dit in jou my lewe? Hoe lyk dit in ons huise? Ek is te besig. Ek werk te hard. Ek kan nie nou saam met my vrou en my kinders gaan sit en stil word rondom die woord nie. Ek het doodgewoon tyd nie want die volgende ding moet op die rekenaar gedoen word. En so lyk dit of ek lewe. Maar my lewe dra nie vrug nie. Gemaak dit met die Here uit. Die vierde voorbeeld van saad wat val is op die goeie grond. Sou ons ala ware volgelinge kon kan nou. Nie beter is die ander nie, dis hy genade anders as die ander. Oppervlakkige volgelinge op die pad geval. Mooi weer volgelinge op die klip. Wêreldse volgelinge wat al ewig laat ons toe en Kan net maar weer sê, ou staan so maklik, so skuldig dat die dat die wêreld en die wêreld se goed en begeertes my fokus van God afhaal. Die laaste groep ware volgelinge. Hulle wat die goeie nuus hoor, dit verstaan, hulle eie maak en wie se lewens oorvloedige vrug dra, 30, 60, 100voudig. Jy sien ek het al baie gesê Jy staan dit weer, geloof. 'n Lewende verhouding met God is 'n kophart handeling. Ek hoor, ek verstaan ook maar net onder leiding van die Heilige Gees. Ek gee lewe oor, ek maak dit my eie en ek gaan dra vrug. God laat groei. Jy lê gaan nou nou vir jou hoor. God laat groei. Die Heilige Gees het alvorens hierdie erediens begin en voor elke keer as ek moet die woord stil raak, ook daar in my huis, waar ook al by die werk, het die Heilige Gees my reeds begin voorberei om vrugbare grond te wees. Ons het tog nooit tot bekering gekom het as die Heilige Gees nie reeds ek het baie keer, meeste van die tyd weet ons nie daarvan nie, maar as die Heilige Gees ons reeds begin voorberei het vir God se saad om in ons lewens te val en vrugte dra nie. God laat groei. Die Heilige Gees berei voor. Maar ek het ook 'n verantwoordelikheid om goeie grond te wees. Om te gaan leef in God se teenwoordigheid. Om sy woord oop te maak. Tyd deur te bring met God. Om te hoor Jy moet 'n geesgewerkte openheid om te verstaan en te verander. Goeie grond te wees om te leef in God se teenwoordigheid. Om op God te vertrou. Dit sal nie. Nie sit jy hulle en julle het saam my getuig. Dit gaan nie net goed in kinders van die Here se lewens. Op verskeie maniere ons kan hulle 'n klomp name gee. Ervaar ek en jy vandag ook maar 'n stuk swaar en verdrukking en vervolging. Moenie verwag dat daar net mooi weer in jou lewe gaan wees nie. Maar kies om op God te vertrou op die dae wat dit baie donker raak. En jy moet meer vra as antwoorde sit. Kies om vrugbare grond te wees om om God te fokus. Ons het bekommernisse. Daar is maar altyd die verleidelikheid van rykdom en die begeerlikhede na die dinge van die wêreld. Julle ken hierdie uitdrukking. Ek het nog al vanoggend gewonder wie dit gesê. Kyk as 'n dominee nie weet Wie het iets gesê as dit nie in die Bybel staan nie, dan sê jy ons mos altyd Martin Luther het gesê. En toe gaan Google ek so bietjie. Nou weet ek of dit ander dominees so is wat jok nie, maar kry jy toe nou nogal op een of twee plekke dat Martin Luther gesê het. Maar een ou het ook gesê sy maat altyd gesê. En 'n ander ou het gesê die ou waar hy sy hare gesny het, het altyd gesê. So ek is nie doodseker of dit Martin Luther was nie, maar dis sies die belangriker ding. Jy kan nie vir hulle nou dat 'n voël oor jou kop vlieg nie. Maar jy kan verhinder dat hy in jou hare nes maak. Volgens die opleeswerk wat ek ver oggend gedoen het, het Maarten Litte gesê jy kan nie verhinder dat 'n kraai oor jou kop vlieg nie. Ek het net nou toe ons begin het, die Hadi dag gehoor, dit kan ons ook nie verhinder nie. Maar ons kan verhinder dat hy in ons hare nes maak. Da gaan, daar is in die wêreld as ek en jy weer uitstap. Ag het gebeur sommer binne in die kerkgebou of daar by die huis waar jy inskakel dat daar begeerlikhede is. Dat daar wie van ons wil nie ryk wees, materieel nie. Ag ons wil net nou ordentlik wees en sê dan nou nie so skatryk nie. Net 'n vliegtyg en 'n treintjie, al is dit net 'n kleintjie. Maar ons almal wil dan graag lekker leef met rand en sent in die hand en dis ook genade van die Here is nie verkeerd nie, maar daai ding wat daai begeerlikheid wat net meer groter hê bietes die buurman of die buurvrou. Verleidelikheid na aardse goed, dit's in ons almal se lewens. Mag Geesvervulde kinders van die Here verhinder dat dit in my hare, in my lewe nes maak en ek gaan dra vrug. In 1 Korintiërs 3:6 tot 9 skryf Paulus: Ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dis God wat laat groei. Dit gaan dus nie oor die een wat plant of die een wat nat gooi nie, maar God wat laat groei. Die een wat plant en die een wat nat gooi staan op gelyke voet. God sal elkeen beloon volgens sy werk. Ons is medewerkers in diens van God. Julle is die saailand van God. Ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dis God wat laat groei het. Dit gaan dus nie oor die een wat plant of die een wat nat gooi nie, maar God wat laat groei. Dense kon dan jy vir hulle sê hoekom ek dit so sê. Maar ervaring in die afgelope week weer het my net laat besef, dominees is heeltemal te belangrik in mense se lewens. Mense maak droog en dan sê hulle skiet dominee. Gaan nie oor ons nie. Gaan oor God wat laat groei. Ek en jy is saam met Paulus, planters en natgooiers. Dis wie ons almal is. Daas baie maniere waarop ons lewens kan vrug dra, waarop ek nou uitbrei en kom ons bly by Jesus se gelykenis. Deel van ons vrug dra is dat ons vandag God se saaiers sal wees. Kan nie begin begin en gesê God is die saier. Ek gaan maar nie, weer die saier prentjie wys. God is die saier. Maar ek en jy is binne in hierdie verhaal. Ons is grond posknie bly 'n vrugbare god se grond te wees waarop sy goeie saad saai. Maar saad wat ontkiem en vrug dra beteken ons is ook saaiers. Kom ons gaan saai god se saad. Saai goed, saai met verantwoordelikheid. Maar soos hy wil ek amper sê, verstaan dit reg, gaan mors met sy saad. Moenie net saai by mense waar dit vir jou reg lyk en gepas lyk nie. Gaan saai. Moenie onderskeid maak nie. Moenie kies waar jy wil saai nie. Wees God se gehoorsame saier. Prediker 11:6 sê, sê: Saai jou saad in die môre, gaan laatmiddag daarmee voort. Jy weet nie watter van die twee sal 'n oes lewer nie en of altwee ewig goed sal wees nie. Moenie jou bekommer of die saad gaan ontkiem en vrug dra nie. Ons het reeds gelees, dit sal God doen. Ons as sy kerk en sy kinders, ons moet gaan saai. En moenie moedeloos raak nie. Jesus leer vir ons hierdie goeie saad groei net op 1 van 4 plekke waar dit geval het. Vir amper mooi Afrikaans sê moenie worry waar die saad val nie. Gaan saai. Moenie moedeloos raak as die saad nie groei nie. Bly saai. Ek en jy, saam met Paulus, kan veraloggend sê ons is medewerkers van God. Hou aan om vrugbare grond te wees. In die regte verhouding met God vanuit sy woord in vertroue op hom in 'n vasbyt fokus op die Here en hou aan om die goeie saad te saai. God sal laat groei. Amen. Dankie here vir die oorvloed goeie saad waarmee jy ons bederf. Wêreldoor maar spesiaal vir al in ons land is u goeie saad oral beskikbaar. In ons huise, op die TV, oor die radio, in ons skole, in winkelsentrums, Christelike boekhandel. So here ons is so bederf is saai hierdie saad dik wyd met die digitale bediening wat soos in Covid net moes gebeur nog wye wat 'n wonderlike voorreg here om so bederf te word maar die gees maak vir my vrugbare grond ek weet nie hierdie saad tussen die onkruid nog al bietjie by my vasgesteek Ons groei nog, ons staan nog, ons lyk nog of ons groei groenus, daar tussen die dorings van begeertes en verleidelikheid en bekommernisse maar dra my lewe regtig vrug. Dat elkeen van ons deur die gees ook dit maar geuitmaak met U Here. Maak vir ons vrugbare grond. Maak, maak van ons dat dat e saad sal groei en vrug dra 30 60 100voudig. En vrug dra en en vrug dra, maar maak ons ook getroue saaiers. In die eerste plek in mekaar se lewens in ons vroue, manne ons levens, en ons kinders se lewens God se saaiers. Laat ons nou nie uitstap en besluit ag nee wat hier of by hierdie mense of by daai man of vrou groei hierdie saad in elk geval hier, ek gaan nie eens daar saai nie. Daarby daeffens jy rondom daai brei vleis vier groei saad nie. Ons is saaiers. Van die saad van die goeie nuus van Jesus Christus wat ons uitlewe en oorvertel, sal nie groei nie. Jesus sê dit vir ons. Maar dis nie ons probleem nie. Ons vertrou God daarmee. Ons plant te gooi nat. God sal laat groei. Goeie saaiers van God. Jare dit skole lang naweek en Vrydag, ag, Dinsdag, Vrouedag. Baie word gepraat oor vroue. Vrou wat seer kry. Weerens, Here, as u harte van mense van 'n nasie en van manne nie verander nie, gaan dit maar net gepraat bly. Ons eer Here soos u self, vroue, die verskil wat hulle in ons in die wêreld maak maar help ons ja ons is goed om deel te wees van optogte en ons stemme te laat hoor maar in die eerste plek som in ons eie huise ons vroue te hanteer soos wat u vir hulle kosbaar vir ons geskenk ons dogters te hanteer met 'n goddelike stukkie respek en liefde want hulle is net aan ons geleê maak ie 'n verskil in die lewens van vroue maar dalk ook vir al in die lewens van manne. Nee, hy's 'n klomp goeders wat ons kan. Vier saam met baie gemeentelede, maar hier is ook 'n klomp hartseer. Ons Vrydag 'n begrafnis hier in hierdie kerkgebou. 'n Oogwenk vir ander lewens, vir ander families. Ons het nie die antwoorde nie. Jy weet alleen Wilik hier maak ons saaiers. Dat ons lewens die vrug van gebed dra en van liefde dra. Dat ons sal daar wees. Waar God ons wil gebruik. Dankie Here vir die paar druppeltjies wat daar val. Dankie dat ons dink almal van ons ka huis toe gaan of by die huis is. Lekker warm, ons gaan nou 'n koffietjie maak, wat ook al geniet van middagete word vir baie mense vir wie hy 'n gevaarlike bedreiging is wat bitter swaar kry as dit so koud en nat is. Vergoddelike ingryping en oplossings wat ons ook nie het nie. Dankie dat ons tog op op plekke verskil kan maak. Eie hande en voete wees by Weier ook, maar spesifiek daar by Pienoot. Hier is ons Here, gebruik ons om u liefde te ge uitdeel in 'n pakkie kos en 'n kombers in 'n warm trei in 'n baba pakkie waar 'n pasgebore babaetjie in die hospitaal lê. Saam met ma, maar sy niks het vir daai baba nie. Hier is ons. Gebruik ons. God se medewerkers. God se saaiers. Amen. die dankoffer soos ons doen nou maar doen is by die Here ek herinnerie net weer volgende sonderdag se Here spaar wederigsameleke diens 9uur en ook nagmaal volgende sonderdag. Die volgende lied, die uitstuurlied wat ons sing lied uh, 527. Ehm uh, ek het hom toe kom nou raakloop. Die wysie is nie heeltemal onbekend nie. Ehm uh, ek ken nou mos nou nie musiekterme nie. Hy maak so lekker paar drye en krulle volgens my. Ehm uh, Ek dink is 'n heel singbare lied, maar die woorde het my so getref dat ek net besluit het ons moet hierdie lied sing. Dit pas so mooi by wat die Here vanoggend in ons lewens ingesaai het. So ons gaan uh, net eers luister, eerste vers gaan Goestel net vir ons deur speel en daarna sing ons vers uh, 1 en 2 van lied 527. Na die sing van hierdie lied bly ons staan vir die geloofsbeluynes. Om te sê dis wat ons glo, maar baie keer kom ons weg half met 'n verskoning, maar maar wat moet ek nou gaan saai? Ek weet nie, Domini. Die eerste saad wat jy kan gaan saai is jou persoonlike geloofsgetuienis. Dis lekker, jy hoef dit nie eers te leer of te onthou nie, dis wat God in jou lewe ingesaai het. En hier's nog saad wat ons saai. As ons sê, "Maar dis wat ons glo." Dis die kern van ons geloofsverhouding met die Here. Daar's 'n klomp goeders waaroor die kerk vandag bietjie kabbel krabbel en ek weet nie wat nie. Ehm um, my hierdie staan vas. So na die lied doen ons geloofsbelyning is 'n samevatting van die goeie saad wat ons kan gaan saai of wat die Here deur ons kan gaan saai en dan steen ek julle met die seën van die Here. Kom ons staan ons gaan nie die eerste vers gaan ons net eers luister en dan begin ons die eerste verse sing en dan die geloofsbelyning is almal saam hardop en ons maak klaar met die seën van die heren. Ek dink ons kan maklik dit ons gemeente se volkslied hierdie maak. As ons wil dit regtig er bedoel en gaan leef. Kom ons seë vir mekaar maar ook vir die Here. Ons glo hierdie is die goeie saad waar ons kan kerk wees en wat ons gaan saai. Kom ons doen dit almal saam hardop. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore seën ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees gebore is uit die maag Maria wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes. Die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Gustel, nog die amenie. Eers die seën. Die genade van die Here Jesus Christus. Hy is die goeie saad van God. Die liefde van God, die groot saaiër wat ook in ons lewens saai. En die gemeenskap van die Heilige Gees wat sy goeie saad in elkeen van ons laat groei en dit laat vrug dra en van ons ook sy saaiers maak sal met elkeen van ons wees. Música